Ons gaan lees uit Markus 2 vers 13 tot 17, maar kom ons bid eers saam. Here, ons is baie dankbaar dat ons u woord het waaruit ons saam kan lees in ons eie taal, maar dat ons ook u gees het wat ons lei en leer en inspireer. O Heilige Gees, dankie dat ons kan weet hierdie woord is van begin tot einde deur u geïnspireer. Dankie dat ons kan weet, selfs al is dit duisende jare gelede geskryf vir ander mense, het dit vir ons vandag ook betekenis en praat u met ons ook uit u woord oor wat u wil hê ons van ons Here Jesus beter moet verstaan, sodat ons hom beter kan lief hê en beter kan dien. En daarom bid ons Here, laat u naam geheilig word deur dit wat ons saam lees, maak ons hart en gedagtes en ons gemoed oop, dat ons sal seker maak ons verstaan wat u wil hê en dat ons nie ons sal blind staar teen wat ons altyd gedink het of geglo het die enigste manier is nie. En dankie dat ons kan weet deur die eeue heen het u altyd vir ons nuwe lig gegee ook om op die pad te kan wees waar u wil hê ons moet wees. Dat ons ook kan weet môre is nie vir u onbekend nie. Lei ons ook in u voetspore daarheen. Ons bid dit in u naam, Here Jesus. Amen. Markus 2, ons lees daarvan vers 13 af. Soos hier in die begin van Jesus se bediening en Markus is kort en kragtig in sy weergawe. Nou het Jesus al 'n hele klompie wonderwerke gedoen en leringe gebring en nou lees ons hier in vers 13. Jesus het weer weggegaan na die see toe. In Markus lees ons 'n hele paar keer daarvan dat hy lief was om na die see toe te gaan en daar ook die mense te leer. Die hele skare het na hom gekom en hy het hulle geleer. In die verbygaan sien hy Lefi, die seun van Alfeus, by die tolhuis sit en sê vir hom, "Volg my." En hy het opgestaan en hom gevolg. Terwyl Jesus in Lefi se huis aangeleen het vir ete, het baie tollenaars en sondaars saam met hom en sy disippels aangeleen, want daar was baie mense wat hom gevolg het. Toe die skrifkenners onder die fariseërs sien dat hy saam met die sondaars en die tollenaars eet, het hulle vir sy disippels gevra, "Waarom eet hy saam met die tollenaars en die sondaars?" En toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, "Gesonde mense het nie 'n dokter nodig nie, maar wel die siek is. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars." Tot sover. Ek wil graag met hierdie tema vandag 'n bietjie hê ons moet saam dink oor hierdie gedeelte, want dit is so 'n bekende gedeelte en dit klink so kort en wat kan 'n mens nou eintlik meer daaroor sê? Maar oor die tema hoe lief is Jesus vir mense? Nou die eerste vraag wat ons definitief 'n klein rukkie by moet stil staan is, wie was Jesus se teiken gehoor toe hy sy bediening op aarde kom doen het? Kom ons sê net vir mekaar heel in die begin nie, so Jesus was beslis nie 'n snop nie. Dis mos 'n mooi Afrikaanse woord nie, 'n snop. Ek ken 'n paar snops. Ja, ons ken almal seker 'n paar van hulle nie. Dis ons die mense wat baie kieskeurig is saam met wie hulle gesien word en waar hulle kuier en saam met wie hulle veral gaan eet. Sal nou hoor hoekom dit belangrik is. Nou Jesus kom van 'n baie nederige klein dorpie in Judea, Galilea af, Nazareth. Nazareth was nie 'n belangrike plek nie. En om die waarheid te sê, die Jode was eintlik vol veragting oor Nazareth, waarin die Romeine het 'n garnisoen daar gehad en dit het gemaak dat die Jode eintlik die plek nog meer vermy het. Maar 'n klein ou dorpie met minder as 500 inwoners, Joodse inwoners. En daarom, as julle kan onthou, in Johannes 1 vers 45 het Filippus vir Nathaniel sy vriend gebring om vir Jesus te ontmoet. En dan sê Nathaniel vir Filippus, "Maar kan daar enige iets goeds uit Nazareth kom?" So Jesus was nederig, hy kom van 'n klein dorpie af. Jesus was uit die gemiddelde werkersklas, die seun van 'n skrynwerker of 'n timmerman, en self was hy 'n ambagsman.
wat vir homself so bestaan gemaak het voor hy op 30 jarige ouderdom ontrent met sy bediening begin het, Jesus was nie 'n professionele rabbi nie. Jesus het nie na die rabbynse skool gegaan om hom te laat oplei as 'n rabbi nie. Hulle het hom wel rabbi genoem uit respek vir sy lering en omdat hy disippels ook gehad het. En ons sien hoe Jesus ook sy disippels kies by die gewone werksmense en ek is so opgewonde daaroor dat hy dit gedoen het. En die eerste disippels, onthou julle mos die eerste vier waarvan ons gelees het, was vissermanne. Hy gaan daar waar hulle werk, waar hulle vis vang en daar gaan roep hy vir hom in die dag terwyl hulle besig is om te werk. Pas op môre so 11:00 se kant by jou werk, as jy klop aan die deur hoor. Kom Jesus by die werk en hy roep mense om hom te kom volg. En hier doen hy dieselfde maar met 'n verskil. Hy roep nog 'n werksmens. Hy roep 'n kontrakteur wat belasting insamel namens die Romeinse onderdrukkers. Lefi, 'n tollenaar. 'n Baie ryk kontrakteur. Maar ons verstaan tog vandag, broers en susters, dat Jesus nie onderskeid maak nie, dat hy nie diskrimineer nie. Daar was van sy disippels wat waarskynlik ook geld gehad het, soos Lefi. Lefi het nou wel alles prys gegee, maar ons weet dat van die vroue wat hom gevolg het, baie geld gehad het. So Jesus kies nie net mense wat minder geld het nie. En vandag weet ons, almal is by hom welkom. Maar dis toch interessant dat Jesus nou hier kom en sy teiken gehoor is baie spesifiek. In Lukas 4 vers 18 en 19 kondig Jesus sy missie aan met 'n aanhaling uit Jesaja. Hy sê, die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die goeie boodskap te bring, vir wie sê hy, om dit aan arme mense te verkondig. Hy het my gestuur vir gevangenes, om aan te kondig dat hulle vrygelaat sal word, vir blindes dat hulle weer sal sien, om onderdruktes te bevry, en om die genadejaar van die Here aan te kondig. Jesus het nie gekom en gesê, ek kom vir die elite en ek kom vir die geleerdes en vir die belangrike mense van die stad nie. Hy sê nie, ek werk hier in die onderdorp, in die klein dorpies, daar waar die mense eintlik draaie omloop en nie daar oorslaap nie. In Markus 1 was ek verskriklik opgewonde en ek hoop julle saam met my dat Jesus, en ek bedoel dit met liefde, want ek is 'n gewone mens, ek het op 'n plaas groot geword, ek is nie deel van die elite nie, en mense op plase kan deel wees van die elite, maar ons was net gewone boere mense, en ek is nou nog. En daar gaan Jesus en sy eerste disippels, is gewone werksmense, maar toe ek in hoofstuk 2 kom, en ek lees, hy roep 'n tollenaar, toe ek nog eers opgewonde. En ons moet dit mooi verstaan, die jode het op tollenaars gespoeg as hulle by hulle verby geloop het. Hulle was gehate, vieslike, vuil mense in hulle oë, want hulle het die volk verraai. En hier kom Jesus en hy roep vir hom, 'n tollenaar, kom volg my. En net soos met die ander lees ons, hy het opgestaan en die implikasie hier is dadelik, hy het opgestaan en hom gevolg. Dit was Jesus se teiken gehoor. En dit het groot ontsteltenis veroorsaak. In vers 15 lees ons daar was toe sommer direk daarna, of ons neem so aan, die ander evangelies laat dit ook so klink, 'n groot ete daar by Lefi se huis, en met 'n gastelys wat so 'n bietjie van 'n beroering veroorsaak het onder die geloofsleiers van die dag, want daar staan, daar was baie tollenaars en sondaars wat saam met Jesus aangeleen het by die ete. Dit is maar net die direkte vertaling en dis reg so, want ons kan dalk maar nou, ach, en dis nie krities belangrik nie, maar die mense van daardie tyd het nie gesit by tafels en eet nie. Hulle het 'n baie lae tafel gehad en hulle het letterlik op die grond op matte gesit en so half gehurk en aangeleen by die ete. En dis goed dat die Bybel dit vir ons reg so vertaal, want dit beteken hulle was in mekaar se spasie. Dit was 'n baie lekker kuier om 'n tafel en hulle het saam met Jesus aangeleen daar op die mat saam met hom by die tafel gesit. Baie tollenaars, nog van Lefi se vriende en kollegas wat hy ook genooi het, en sondaars.
Nou, dis 'n term wat in daardie tyd baie duidelik gebruik is vir mense wat eintlik op neergesien is. Dis nou nie soos vandag en ons moet baie versigtig wees. Ek sal ander dag weer daaroor vir jou bietjie moet praat. Ons jy moet tog asseblief nie as 'n wedergeborene na jouself verwys en sê ek is maar net 'n arme sondaar nie. In Bybelse terme dan diskwalifiseer jy jouself onmiddellik weer van die hemel want jy's of 'n wedergeborene of 'n sondaar. Jy kan nie al twee wees nie. Jy's 'n geredde, skoon gewaste sondaar. Jy was een, nou is jy nie meer een nie. En ons is nou net wedergeborenes wat nog sonde doen. Maar in die Bybel is dit baie duidelik met jouself asseblief nie 'n sondaar noem nie. Want hier is die rede voor. Die tollenaars en die sondaars was gehate mense. Ek nou vir u gesê, die tollenaars was kontrakteurs van die Romeinse regering, belastinginggaders en oneerlik, almal het dit sommer geweet, want hulle lisensie, 'n vry lisensie gehad om sommer ekstra in te samel vir hulle self. Die Romeinse owerhede het nie 'n probleem gehad daarmee nie, solank hulle net hulle deel aan die owerheid oorbetaal het. Hulle word in die Bybel en in die evangelies genoem saam met heidene in Matteus 18, saam met prostituie in Matteus 21, saam met in Lukas 18, saam met diewe, bedrieërs en dan word hulle ook saam met sondaars genoem op wie daar neergesien is. Die gewone Joodse burgers, veral die wat so 'n bietjie probeer het om God te dien en te gehoorsaam, was baie kruwelrig naby 'n tollenaar. En wat nog te sê om saam met een in sy huis gesien te word. Maar toch so 'n bietjie verdraagsaam miskien, maar definitief nie bevriend met 'n tollenaar nie. Maar o wee, die godsdienstleiers het hulle totaal en al verafskie. En soos ek gesê het, draaie om hulle geloop. Hulle was beskou as die skuim van die aarde. Daar was 'n baie antagonistiese houding teenoor hulle. Geen tollenaar was welkom naby die tempel of naby 'n ordentlike Joodse huis nie. In Lukas 18 vers 9 vertel Jesus juis 'n gelykenis wat net sowel 'n ware verhaal kon gewees het. Hy sê twee mense het na die tempel toe gegaan om te bid. Die een was 'n fariseer, 'n godsdienstleier en die ander een 'n tollenaar. Die fariseer het gaan staan, julle onthou die gedeelte, en hy het so by homself gebid: "O God, ek dank U dat ek nie soos ander mense is nie." En dan noem hy hulle diewe, bedrieërs, egbrekers en ook soos hierdie tollenaar nie. Hulle word almal genoem in daai sin van dis die verwerplikes, ons kom nie naby hulle nie. Daarom in vers 16 dat die skrifkenners, die mees geleerdes onder die fariseërs so bitterlik ontsteld is en die disippels nader en sê, maar waarom eet hy saam met hulle? Hoekom is dit so skokkend? Dit was 'n totale taboe. As jy saam met mense geëet het, het dit gesê, jy aanvaar hulle heeltemal en jy assosieer jou met hulle. Nou, kom ons dink onsself net gou so 'n bietjie in daardie tyd, ek en jy, is nou 'n bietjie moeilik, maar dink maar aan daai prentjie van daai mense wat so lekker daar sit en eet en 'n bietjie lampe en kersse wat aan is en is 'n lekker ete wat daar aan die gang is. Maar kom ons veronderstel ek en jy loop nou daar verby en soos die tieners sal sê en my Engelse vriende, ons het nog nie ons mind opgemaak oor Jesus nie. Nog nie besluit of ons gaan volg of nie. En ons stap nou verby hierdie lawaaierige eetplek en ons loer in om te kyk wat daar aangaan. En ons sien daar sit Jesus. Ons het hom ons nou al 'n paar keer hoor praat. Maar toe ons nou nog so verder kyk, toe sien ons, saam met wie sit hy daar en eet? Al die mense van die onderdorp. Ander kan nie spoor. Nie die mense wat ek ooit in my huis sal nooi vir 'n ete nie. Bedrieërs, sê die Bybel, rampokkers, selfs 'n paar rawe van die nag. Nie een van die elite of die sogenaamde establishment nie. Sal jy ingaan en saam gaan eet? Of gaan jy ook dalk in jou binneste so liggies ontsteld wees of dalk baie ontsteld wees? Kom eet hy saam met hulle. Maar Jesus doen dit. Vir wie is Jesus die liefste? Vir sondaars.
Maar kom ons sê dit nou net vandag mooi vir mekaar, hy is vir almal van ons ewe lief. Maar wie van ons was nie voorheen 'n sondaar nie? Maar dank God, Jesus kom na hierdie aarde toe en hy is die liefste vir sondaar. Wat sou gebeur het as hy sy sin omgedraai het en gesê, ja, ek het gekom vir die gesondes. Ek is 'n dokter en ek gaan net na die gesondes kyk. Die siekes kan maar sien en kom klaar. Jesus is die liefste vir sondaar. Die probleem was nie by hom nie. Die probleem was by die godsdienstleiers, by die kerkleiers, die paar getroue kerkgangers van die dag, wat woedend was, omdat hy hom met die skuim, met die mense van die ander kant van die dorp assosieer het. Want onthou nou, as jy saam met mense gaan eet, het jy gesê, ek is een van julle. Ek is helemaal gemakkelijk om saam met julle gesien te word. En nie net, kyk, dit was 'n ander ding om op die markplein gegaan net 'n geselsie aan te knoop en jy het al besigheid om te doen, jy wil iets koop by die ou en jy weet, hy bly daai kant, jy bly die kant, dankie tog soos die tollenaar dat ek nou vanaand na my mooi huis toe kan gaan. Dit was nog so redelik aanvaarbaar. Maar om vanaand te sê, kom eet by my, of ek kom by jou eet, dit is nog erger, ek gaan ander kant die straat en ek gaan daar by jou kom eet. Jesus sê daarmee vir al hierdie mense waarvan ons gelees het, en ons lees, daar was baie daar so, sê hy sê vir hulle, ek is 100% hier by julle. Ek aanvaar julle. Nie wat julle doen nie, maar ek is lief vir sondaar. Hy verklaar dit ook so aan die fariseers. Hy sê, ek het nie gekom vir die regverdiges in aanhalingstekens nie, maar vir die sondaar. Hulle het my nodig. Nou, hoekom mis so baie mense hierdie punt, en ongelukkig mis so baie christene ook hierdie punt? Prys die Here daarvoor dat Jesus gekom het vir sondaar, want anders sou ek nie gered gewees het. Jesus se disippels was sondaar. En ek sê dit nie oor hulle werkers was nie. In Lukas 5 vers 8, onthou ek, as jy die ander skrywers gee so 'n bietjie meer detail as Markus, Markus wil gou by die punt kom. In Lukas 5 vers 8 roep Jesus ook eerste vir Simon Petrus om hom te volg en sê, kom, ek sal jou visser van mense maak. Dan staan daar, maar Simon, nadat hy nou die groot klomp vis kon uittrek uit die see na die wonderwerk, die eerste disipel, val voor Jesus se knie neer en sê, gaan weg van my af, Here, want ek is 'n sondige mens. Jesus roep sondaars om disipels te word. Hier in Markus 2 vers 15 het ons gelees, daai aand by die ete was daar baie tollenaars en sondaars. Lefie was die gasheer. En so het Jesus sy hele bediening om gefokus op die sondaars en aan die kruis op Golgotha, helaas, sy laaste bekeerling was 'n veroordeelde misdadiger aan die een kant langs. As ek en jy in Jesus se voetspore wil volg, dan moet ons gewoond raak aan sy geselskap. Hy hang nie uit saam met die establishment nie. Ag, hy sal ook, want hy is hulle is vir hulle ook lief. Maar ons sien hom meer dikwels tussen die sondaars. Vir wie hy gekom het. En mag die Here gee dat ek en jy nie liggies ontsteld raak daaroor of dalk ewig ontsteld nie. Maar dat ons in sy voetspore volg. Want so lief het God die wêreld gehad, dat toe ons nog sondaars was, het hy ons kom red. Amen. Kom ons bid saam. Here, hierdie is maar vir ons soms 'n moeilike ene om te verwerk, want ons is baie keer self maar bietjie ongemaklik wanneer ons in ons koppe begin redeneer oor wie en wie nie. Bewaar ons daarvan, Here, dat ons onderskeid tref,
maar maak ons oë soos U sin, maak ons hart soos U sin. Laat ons voete gaan waar U gaan, Here. Dankie dat U gekom het vir sondaars. Dankie dat U gekom het vir siekes, omdat die gesondes nie 'n dokter nodig het nie. Dankie vir die baie gesondes wat daar is. Maar help ons om raak te sien hoeveel miljoene siekes daar nog is en dat U vir hulle U goeie nuus gebring het. Dankie vir Leefie, dat U hom ook geroep het en van hom 'n disipel en 'n evangelieskrywer gemaak het. Ons prys U naam daarvoor. Amen.